Goed, ons is besig met die verbruiksfunksie. C is gelijk aan autonome C plus grensverbruiksneiging en die besteedbare inkome. Wat ons nou gaan doen is om meer aandag te gee aan hierdie gedeelte van ons funksie, wat bekend staan as geïnduceerde verbruik. Dit is daardie deel van verbruik wat beïnvloed word deur die vlak van besteedbare inkome. Soos wat besteedbare inkome verander, verander verbruiksbesteding. En daar's 'n positiewe verwantskap wat impliseer dat as besteedbare inkome toeneem, sal huishoudings reageer deur hulle verbruiksbesteding te laat styg. Die teenoorgestelde is natuurlik ook waar. As die verbruiksbesteding sou daal, dan sou die verbruiksbesteding afneem. Wat belangrik is, is om te let op die rol van die grensverbruiksgeneigtheid klein c. Wat klein c vir ons sê is dat die toename in verbruik is nie gelyk aan die toename in inkome nie, want die grensverbruiksgeneigtheid is kleiner as 1. Kom ons veronderstel dit is gelyk aan 0.8. So met ander woorde, vir 'n 100 rand verandering in jou besteedbare inkome sal die toename wees 0.8 maal 100, wat 80 is. Net so sal 'n daling van 100 weer tot 'n daling van 80 in verbruiksbesteding lei. So dit is dan die rol van die geïndiseerde verbruiksgedeelte van jou verbruiksfunksie. Wat belangrik is om te let is dat as inkome in die ekonomie toeneem, dit is dan die endogene veranderinge wat ons probeer verklaar in ons model uiteindelik, dan neem besteedbare inkome toe, wat dan weer lei tot 'n toename in verbruiksbesteding. So onthou hierdie verwantskap, want dit gaan 'n baie belangrike rol speel wanneer ons uiteindelik ons model daarstel en na die vermenigvuldigers effek in die ekonomie kyk.